So wie gee vir Solidariteit die mandaat om in die Withuis nogal oor Suid-Afrika se handelskrisis met die VSA te gaan praat? So word gevra of gekla in 'n hoofartikel van Independent Online. Dis nou die aanlyn weergawe van Independent se koerante soos die Star, Pretoria News en ook die Cape Times. Nou daardie skrywer voel dat tensy jy as politieke party stemme in 'n verkiesing kon wen, jy jou neus uit hierdie sake behoort te hou. So ek wil maar net vra, hoe vaar die ANC dan as die draer van sy krimpende getal kiesers se mandaat om Suid-Afrika te red? Verwag nie eintlik 'n antwoord op daardie vraag nie. Maar kom ons stel wel hierdie vraag. Het Solidariteit die reg om gesprekke tot so hoog as in die Withuis te gaan voer? Wel, wanneer Solidariteit se lede hulle werk verloor, is dit nie net 'n regeringssaak nie. As dit oor ons lede se werk gaan, lê die mandaat wat Solidariteit kry by sy lede. En wanneer jou regering jou opregte voorstelle vir oplossings keer op keer ignoreer, nog meer so. Wie is die oorsaak van die bloedbad van afleggings wat dreig? Byna alle werkgewers sê dieselfde ding, dit is die regering. Bedrywe word lamgelê deur die situasie met kragtariewe, vrot paaie, vervalle spoorvervoer en ook die hawens, om nie eers te praat van munisipale verval nie. En nou het sy diplomatieke verhouding met die grootste ekonomie ter wêreld so verval dat ook ons handelsverhouding daardeur verwoes word. Solidariteit moet intree vir sy lede en kan nie op die regering sit en wag vir ontwaking soos daardie Independent skrywer dit skynbaar wil hê nie. Hy het nie eers 'n ambassadeur in Amerika nie. So Solidariteit moet dan doen wat hy kan en wat hy moet vir 'n beter handelsooreenkoms wat ons regering skynbaar nie by magte is om te sluit nie. Die Amerikaanse regering het immers ook nie ons versoek om gesprek daaroor geïgnoreer nie. Die goeie nuus is dat die senior Withuisamptenare maar net dankbaar was vir daardie handelsraamwerk voorstel van Solidariteit en idees oor hoe sake tussen hierdie lande tog vorentoe kan werk. Hulle wil dit maak werk en hierdie voorstelle gee 'n vertrekpunt vir 'n soort ontknoping wat ons ANC-geleide regering duidelik nie van plan is om te gee nie. Dan word dit Solidariteit se plig om in die Withuis te gaan doen wat hy kan ter wille van sy lede.